Dio. Oh, there's two people. Oh, 19 meters. Oh, yeah. My fucking push shotgun. Fire on the push kit, man. What? Who the push can the shotgun fire on the skit? Who? Who? Die mense staan voor my, dan kyk ek vir hulle en dan druk ek dan hy weier om te skiet. Hoe da poes? Hoe? Hoe kan die shotgun weier om te skiet? Maar nou net het hy geen probleem gehad om te skiet nie. Ek skiet almal met so 'n pa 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 daar lê hulle. Ewe skielik